Dis baie interessant en toch ook eintlik tragies hoe ons ons talente met mekaar vergelyk. 'N Mens wil nie net 'n sport speel, jy wil soek van die beste daarin wees. Jy wil nie net 'n stokperkie beoefen nie, jy wil bekend wees as die beste skilder of pottebakker of kunstenaar of wat ook al. En so baie van die ervaring en genot en lewe gaan eintlik by 'n mens verby as jy so gedrewe is om altyd net die beste te wil wees. Natuurlik kan 'n mens iets doen sonder om noodwendig die beste daarin te wees. Dit gee vir jou wonderlike ervarings van die genot van die spel of sport of waarmee jy ook al besig is of die stokperkie en jy leer meer van die lewe, jy leer meer van verhoudings, jy leer meer van jouself daarin. Jy leer ook meer van die genot van waardering wat interessant genoeg een van die geheime van geluk is. So uiteindelik maak al hierdie deelname en ervarings van jou 'n karaktervolle en interessante mens. Dis deel van jou portfolio van passies en gawes wat uiteindelik ter sprake kom. So jy's nie net iets werd of beteken iets as jy eerste is of die beste daarin is nie. Nou die punt is God weet dit al lank al en toe Dawid opkyk na God om vir God te sê hoe wonderlik God is, hoe hy hom verstom as dit ware oor God, toe kry hy 'n oogie op homself en hy kyk as dit ware van God se kant af na die mens en hy dig in Psalm 8 vers 6 en 7. U het hom net 'n bietjie minder as die hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles aan hom onderwerp. So van God se kant af het jy reeds eer en aansien. So geniet wat jy doen, doodgewoon vir die genot daarvan. Dis ook tot eer van God. Leef geïnspireerd.